Goeiedag en welkom bij Ritmia Online. Ou sê ding al vir 'n jaar, maar het so lekker om julle hier bij ons te hee. En dankie vir die boodskappe, dankie vir die oproepe en dit laat die mens weet, ons is deel van julle en julle van ons en is wonderlik om die gemeenskap en een weierveld, nie net ons land nie, ook so te bedien. Dus dankie Here daarvoor vir hierdie geleentheid. Vandag gaan ons aan met hierdie reeks oor wysheid, maar voor ons daar kom, kom ons bid eers aan. Here, dankie dat ons vandag in U naam kan vergader. Dankie dat ons met afwachting en opwachting kan sit en weet ons gaan vandag weer U woord oopmaak. Ons gaan weer iets leer wat U vir ons beplan vir ons lewens. Heilige Gees, maak ons oop daarvoor. Is vandag miskien persone wat vandag sê, maar ek het nie wysheid nodig nie, ek het nodig dat my hart heel gemaakt word waar hy stikkend is. Ek het nodig om antwoorde te kry op een werk of het klomp goed. Here, maar met alles vind ons U in dit. U is die wysheid wat ons help om stikkende harte te genees. U is die wysheid wat ons help om weer besigheidsbesluit of het klomp goed te maak. Maar vandag wil ons vir U die eer gee. Ons wil vir U dankie sê vir nog een dag, vir nog een lewe. Dankie dat ons weet, U is by ons. Al voel dit vir ons soms ver omdat ons ander keuses maak. Maar mag ons vandag toegevou word in die teenwoordigheid. Mag ons vandag regtig net bewus wees dat U 'n God van liefde is wat met sy kinders praat en ons begeleid deur hierdie lewe. Dus dankie daarvoor in Jesus se wonderlike naam. Amen. Voor ons sing wil ek jou uitnooi, gaan kyk asseblief op ons webtuiste, op ons app, vir afkondigings, dinge wat gebeur by die gemeente, kursusse wat aan die gang is, datums om dat uit te kyk in die toekomst, daar is 'n klomp goed wat gebeur, so asseblief volg ons daar op Facebook, en dan sal jy al die inligting kry. Ook die kinderkerk het video's en YouTube waar hulle en die tieners en die jeug so skakel ook so daar by ons in. Maar vir eers kom ons staan en miskien sit jy in jou binnenhuis of in jou voorkamer of nog in jou kar en jy kyk het op jou rekenaar, maar waar jy ook al is, kom ons loof en prys die Here saam. Plek vir my, ek se kind van
I've heard a thousand stories of what they think you're like, but I've heard the tender whispers of love in the dead of night. Now you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. I've seen many searching for answers far and wide, but I know we're all searching for answers. You provide, 'cause you know just what we need before we say a word. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. 'Cause you're perfect in all of your ways. Perfect in all of the ways. You are perfect in all of your ways to us. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. Good, good Father, it's who you are, it's who you are, it's who you are, and I'm loved by you. It's who I am, it's who I am, it's who I am. You're a good, good Father, it's who you are, it's who you are, it's who you are. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Man, it's who I am, Jesus. Hier is in jou, in bewaar jou, schijnt zij aangezicht voor jou, mag zij genade bewijs. Hier draait zij gezicht naar jou, mag hij jou vrede geven. Die Heere sien jou en bewaar jou, skyn sy aangesig oor jou, mag hy genade bewys. Die Heere draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede gee. Oh, amen, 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 amen. Oh.
levensrust voor je leven in de duizend generaties. Je familie, in jouw kinders, in jouw kinders, in jouw kinders. Mag zijn rust voor jouw leven in de duizend generaties. Je familie, in jouw kinders, in jouw kinders, in jouw kinders. Mag zijn rust voor jouw leven in de duizend generaties. Je familie, in jouw kinders, in jouw kinders, in jouw kinders. Mag zijn vrede jouw vooruitgang achter jou staan en langs jou staan. Het omringt jou, hij is in jou, hij is met jou, hij is met jou. In die ogen, in die handen, in je doelen, in je landen, in je hartje, in je vreugde. Hij is voor jou, hij is voor jou, hij is voor jou, hij is voor jou. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die seën wat u oor ons uitspreek. Dankie dat u dit 'n opdrag gegee het en sê laat die priesters dit oor hierdie volk bid. Die Here seën. Here, dankie dat u ons met genade om hul dankie dat ons u aangesig kan sien wanneer ons liefde beleef by ander mense, wanneer ons sien hoe u voorsien elke dag, wanneer ons sien hoe u ons veilig hou in u hand. Dankie dat ons hierdie seën ook kan bid oor ons gesinne, oor ons families, oor ons kinders. Oor ons kinders se kinders. Here, dankie dat hierdie 'n seën is wat u nie net beperk vir 'n paar nie, maar u sê vir al my kinders, vir almal wat kies om in 'n verhouding met my te staan. Here, net die woorde om dit te lees en te weer is u woorde wat u gespreek het, 'n opdrag wat u gegee het. Mag ons uitgaan en ook tot seën wees van ander. Mag ons dit nie vir onsself hou nie, maar ook deel met die wêreld om ons. Ons prys u, ons eer u, ons dankie vir u seën oor ons lewens in Jesus naam. Amen. Nou as jy die hele tyd nog saam met ons kuier, of miskien vandag vir die eerste keer inskakel, ons is besig met 'n reeks oor wysheid. En die laaste 2 weke het ons baie prakties geraak, gekyk na wanneer ons nie wysheid kies nie, wat is die ander opsie, hoe dit wysheid is om die Here te dien. Dit is die begin van alle wysheid. En laasweek het ons ook weer gesien hoe ons net, hoe wysheid is die pad na ons toekoms. Dis die manier hoe ek en jy uitkom waar ons wil uitkom en wat God se planne vir my en jou is. Maar heel eerstens, wysheid begin met die dien van die Here en jy is hier vandag en ek wil vir jou sê dit was 'n wyse besluit. Nie omdat dit ons boodskap en Ritmia, wat dis die Here se boodskap en dis sy belofte aan my en jou, wat sê as jy my dien, as jy my eerste stel, dan sal jy ook geseend wees. En vandag gaan ons weer baie prakties raak. En jy gaan miskien hier sit en dink, nee, maar ek het gehoop hulle praat oor iets anders en ek wil meer weet van daai. Maar hierdie is vir elkeen van ons. Of jy deel is van 'n gesin en ons almal is iewers deel van 'n gesin. Of jy is op bejaard en jy sê nie, maar hoor jy, ek is nou op my eie. Of jy is jonk en jy het nog nie 'n gesin van jou eie nie. Nee, wie ook al jy is. Is hierdie boodskap is vir elkeen van ons en dan is dit ook gelyktydig is dit ook vir al die besigheidsmanne, al die besigheidsvrouens, vir almal wat 'n loopbaan het, by iemand werk, vir iemand werk, wat 'n werk besit of 'n hoof is van 'n maatskappy. Hierdie is vir elkeen van ons. Ons sien wanneer ek en jy die Here ons God liefhet en dien met ons hele hart, siel, krag en verstand, moet ons ook na die praktiese dinge in die lewe kyk, na gewone dinge waarby ons elke dag stil staan. Sien om die Here te dien
met hart, ziel, kracht en verstand, klinkt niet voor mij dal en mismoedig en val. Als ik naar Jezus' leven kijk, als jij die evangelies gaan lezen, dan lijkt het niet of Jezus iemand was wat, oeh, hij het maar net survive, hij het maar net door die leven gekomen en die boksies getik nie, wat baie van ons doen. Ons baie van ons probeer maar net, het ons het iwers gehoor, die hoogste bome vang die meeste wind, so nou hou jy 'n laag profiel en jy wil niet iets beweeg of jy wil net niet geraas maak nie. God sê, hoor, ek wil jy moet leef. Ek wil jy moet voluit leef, ek het 'n doel en 'n plan met jou. Maar as ek en jy nie weet wat Godse doel en plan vir ons is nie, dan sukkel ons om met daai toekomsplan uit te kom wat hy vir my en jou het. Nou hoor net Spreuke 29 vers 18. Hy sê, wanneer 'n volk nie duidelikheid het oor die wil van God nie, verloor hulle koers. As hulle leef volgens sy wet, is hulle gelukkig. En dis wat God beloof, hy sê, en ons allemaal het dit al gesien. As jy sien, hoor jy, maar as iemand nie weet waar God hulle wil heen, dan verloor hulle koers, hulle gee baie keer op. En baie keer as ek na ons land kyk, as ek na mense in gesagsposisies kyk, dan wonder ek of hulle ooit hoor, wat's God se wil. Want sien, as ons nie God se wil uitvoer nie, gaan ons koers verloor, gaan ons ander dinge doen, ons gaan vir enig iets val, maar hy sê, as hulle leef volgens sy wet, is hulle gelukkig. En dis wat baie keer in lande en in ander plekke ook gebeur, besighede gebeur, hierdie gebeur in gesinne, wanneer ons nie die wil van God soek nie, wanneer ons nie uitvind wat is sy plan vir my en jou nie, verloor ons koers, begin ons enig iets doen, en daarom vandag baie prakties. Vandag gaan ons kyk na gesinne, ons gaan vandag kyk na families, maar in dieselfde tyd na besighede, en sê, daar is soveel synergie in al twee hierdie, dat dit wat by die besigheid gebeur, gebeur ook by die gesin, daar is soveel goed wat in my en jou lewe plaasvind. Nou net so, bykie op die kant, het jy al ooit een TV-reeks dopgehou, maak jy saak waar het is nie. En of het nou is van Grey's Anatomy, of die I-Team, of Growing Pains, of ek weet nie, Full House, of die Simpsons, of miskien die Waltons, maak jy saak wat jy kyk, as jy het kyk en al gebeur iets, dan denk jy, dit is ons. Dit is ons. Daar is ons, daar is altyd enetjie wat stroom op is, daar is altyd enetjie wat nie soos die rest van die gesin, daar is altyd een wat 'n ander plan het, of wat ook al, jy weet wat jy net besef, hoorie, daai is ons gesin, of dit is ons familie, of miskien is dit jou besigheid, wat jy sien, hoorie, maar by my besigheid is altyd enetjie, wat net dit is, of daar is altyd 'n klomp wat nie in die stroom op is, wat dom foute maak, daar is soveel goed wat ons kan sien, altyd is daar iewers iemand wat skree, ek gaan bel die polisie, wat hulle net wil sê, hoorie, maar dis chaos hier in hierdie lewe. Of miskien kyk jy na 'n program en alles is tip-top. Jy weet, soos daai prente in 'n tydskrif waar die man en vrou en hulle kinders en die honde stap in die straat af en almal se hare is perfek en hulle tande is wit en dit lyk soos of die honde ook lag, almal is in plek en jy dink dit is nie ons nie, maar jy voel, jy dink dit is ons, maar almal om jou dink dit is nie so nie. Of jy dink jou besigheid, alles is perfek. Dit is soos daai Colgate smile, die dinge lyk mooi en jy is trots op en is goed daarvoor. En dis 'n goeie ding as jy ook so voel, maar vandag is hier vir elkeen van ons ietsie. Want partykeer, dit wat ons in die gewone lewe, by ons besighede elke dag doen, en wat ons gesinne gebeur, is twee verskillende goed. Nou, 'n klompie jare terug het ek 'n boek gelees van Patrick Leonisi, ek spreek nie sy van nou reg uit nie, en is 'n besigheidsman. Hy is 'n man wat 'n boek geskryf het, en ons het al bykie in die gemeente oor van sy boeke gesels ook, waar hy net een dag, hy was 'n besigheidskonsultant. So wat hy gedoen het is, hy het gevlieg van land na land, besigheid na besigheid, en dan het hy in die besigheid ingestap, en dan het hy gekyk, wat werk nie, wat die strategie moet verander, waar is hulle visie reg of hulle missie verkeerd, hy het basies 'n oorsig van alles gedoen. Baie gewilde man, baie bekend, baie welaf, besighede betaal baie geld om hom te kry, om hulle besighede reg te kom ruk en hulle te kry dat als top, tip top is en klop dis al boom verloop. Een keer kom hy terug van weer so 'n toer wat hy moes doen na 'n klomp besighede toe en hy stap in die huis en hy het ook 'n vrou, 4 kinders, waarvan 2 'n tweeling is en dit is net absolute chaos. Een huil, een is besig om iets in hulle mond te druk wat hulle nie moet nie, dis 'n geskree en geraas, die plek is vuil, dis deur mekaar en van julle kan nou al met dit vereenselwig. En hy sê nie die wyse woorde nie, maar hy sê hierdie woorde. Hy sê, as ek hierdie gesin bestuur, of as ek my besigheid bestuur het, soos wat ek hierdie gesin bestuur, was ek al lank al bankrot. Nou jy kan dink, sy vrou kom daar regop, nadat sy weer waar kind gemors het, probeer regop kom, die hare sit miskien so bietjie vas op die voorkop van sweet, en ek dink hy kon selfs die hyena hoor, dat daai nie 'n slim ding was om daar te sê nie.
En sy soos, wat het jy nou net gesê? Jy weet, jy is nooit hier nie, is altyd ek wat die kinders moet hanteer, want sien mans, ons dink baie keer, hoor, die kinders moet maar net op tyd in die kar wees, en hulle moet perfect aangetrek wees, en die kosblikkies gepak wees, en betyds vir skool wees, want baie keer gebeur dit in besighede, jy wil hê goed moet gebeur, maar dit gebeur nie altyd so in die huisgesin nie. En hy daai aand natuurlik bevy gekry, koue bout en warm tong, en hy het gaan slaap, en die aand gaan lê in die bed, en hy kan nie slaap nie, en hy dink oor wat hy gesê het, en die reperkusies hiervan, en daarin aand praat die Heilige Gees met hom. Wel, niemand anders in die gesin wou nie, maar gelukkig die Heilige Gees praat met hom, en hierdie vraag kom by hom op, hoeveel tyd spandeer jy aan jou gesin? Of wat is vir jou die belangrikste, jou besigheid of jou gesin? Nou ek weet, as ek daardie vraag moet vra, sal jy almal sê, nie maar my gesin. Natuurlik is dit my gesin. En daardie aand begin die Heilige Gees met hom 'n pad stap. Geef hom wysheid en sê maar, hoeveel tyd spandeer jy in die strategie en die visie en die missie en die planne en toekomsplanne van die besigheid? En hoeveel van dit spandeer jy aan jou gesin? Hoeveel keer is dit wat jy in jou gesin wil hê waar hulle moet uitkom, hoeveel keer word dit met wysheid hanteer? Is daar 'n pad na dit waar jy wil uitkom, of tik jy maar net die boksies? En dis 'n vraag wat ek vir my en vir ons gesin moet vra, en ek moet jou sê, hierdie is een van die boodskappe wat ek ook gedink het, joh Here, ek kan nie hieroor praat nie, want in my gesin, ons moet dit nog 'n bietjie uitfigure, ons moet nog hierdie goed uitwerk, maar net die vraag, wat is julle visie, wat is julle doel, wat is julle beplanning, wat is julle strategie, waarin is julle op pad? En is iets wat ek ook toe weer besef het, want sien baie keer by die werk, by die kerk, loop die goed klop disselboom. Dinge is in plek, dinge gebeur, ons het urelange vergaderings oor hoe gaan hierdie week gebeur, dat allemaal op die selle bladsy is, ons het urelange gesprekke oor, hoor, daai dag moet het so lyk, dis wie allemaal betrokken moet wees. Maar met ons gesinne val daai kommunikasielyne plat. Met ons gesinne tree ons nie met wysheid op nie. En dis die vraag vandag vir jou, hoeveel tyd spandeer jy aan jou werk? Hoeveel tyd spandeer jy? Besighede gaan op bos beraad, hulle gaan vir weke weg om 'n strategie te beplan, maar om een of ander rede doen ons dit nie met ons eie lewe nie, en ons doen dit ook nie met ons gesinne nie. En want dan nou 'n gesin kan wees, jy en jou kind, of jy en jou vrou nog, jy het nog nie kinders nie, of net jy en jou vriendin, jy is nog nie eens getroud nie, daar is soveel maniere waar ons hierna kan kyk vandag, of jou besigheid. Jy kan net nie jou besigheid kyk en hierdie selfe vraag beantwoord. So daar is soveel goed waarmee ek en jy kan vereenselwig, en dis nie 'n lekker vraag om te vra nie, want jy dink, ja, maar jy sê ek het goed om te doen, maar dit is hoekom soveel gesinne swaar kry, soveel kinders sonder ouers groot word, hoeveel, daar is klomp goed, besighede wat het nie maak nie, en meer as ooit in die ekonomie van vandag moet ons uitvind wat God se wil. Nie wat sê die regering en die, en hoe lyk die petrolprys en die rand dollar, ons moet sê, wat is God se wil vir my besigheid, wat is God se wil vir my loopbaan, waar is God se wil vir waar ek is, waar ek aansoek doen vir werk, en belangriker vir my gesin, wat sy doel vir my vrou, wat sy planne vir my kinders, daar is soveel goed waarna ons moet kyk, maar gelukkig is ons nie alleen nie. God geef ons wysheid en Spreuke gee wysheid. Salomo skryf 'n klomp goed, God het vir my wysheid gegee, hoe hy sy volk, hoe hy sy mense, sy gesinne kan bestuur. Daai man het 1000 vroue gehad, so seker 'n klomp gesinne, so hy moes hierdie goed ook in plek, die strategie. Nou hoor net in Spreuke 2 vers 2 tot 5, hy sê, hou jou ore oop vir die wysheid, span jou in om te verstaan, roep insig by, vra na gesonde begrip, soek dit soos jy silwer sou soek, spoor dit op soos 'n verborge skat, dan sal jy weet hoe om die Here te dien, sal jy ontdek wat het is om God te ken. Die heel tyd kom ons terug na dieselfde ding, toe van Paasfees al af, ken jy die lam. As ek en jy Jesus Christus ken, wanneer ek en jy die boek verslind en insig en wysheid bekom en die heel tyd weet, maar dit is God se plan, hoe meer ek en jy besef wat God se plan vir my en jou is, hoe meer doelgerig gaan ons wees, hoe beter besluite gaan ons neem, hoe minder gaan ons net rondval in die wêreld en net wag dat die wêreld met ons gebeur. God sê, vat eienaarskap van jou lewe, vat eienaarskap van dit waaroor ek jou aangestel het en verantwoordelik wees, of het besigheids of gesin of wie ook al is. Hy sê, ek het planne vir jou, ek het drome, maar hou jou ore oop vir wysheid. Jy al gesien wanneer jy 'n groot besluit moet maak, 'n klein bouprojekkie by die huis, of jy wil 'n huis koop, of jy moet 'n nuwe besluit oor jou besigheids strategie maak, oor die, gaan ons 'n nuwe produk uitkom, jou ore is soos kudu ore, of soos vark ore, net so gespit, jy wil net hoor die blom, nie die dierse nie, jy wil net weet, hoorie, okay, ek wil hoor bykie daar, jy sê, hoor hoe praat hierdie, so, jou ore is gespit vir die wysheid en insig, jy vraag vir mense, hoorie, hoe sal jy hierdie muur uitgebreek het, wat sal jy daar gedoen het, dis wie ons is, ons wil wysheid kry, wanneer ons groot besluite moet neem, en God sê, doen dit met alles in jou leven, maar doen dit met my, dat jy my kan ken.
sien vandag sy boodskap gaan oor, weet jy wat is Godse wil vir jou lewe? Weet jy wat God vir jou beplan en dat hy sê oor die daai toekoms, ons het nou geleer, ons het wysheid om die Here te dien, maar die pad soontoe het ons ook geleer is God, is Jesus Christus, maar hy sê, ek wil jy moet weet, ek het 'n plan en 'n doel met jou, en dat ons iewers heen op pad is. Sien, ek het dit nou ook genoem, maar vir so lank, survive ons net. Ons kyk daai programme, maar ons is baie beter as die program op TV, want sien, ons survive net vir 27 dae nie, party van ons survive vir 27 jaar, of 40 jaar, of langer, wat ons net aangaan met die lewe, net deur die lewe gaan, en ons hoop maar, ons kom iewers okay uit. God sê, ek het 'n beter plan vir jou. Ek het 'n plan, wat jy kan met trots sê, dit is ons. Dit is ons, dit is my gesin, dit is wie ek is. Dis wat maatskappye wil doen. As jy kyk na 'n maatskappy se kultuur, hulle wil hulle logo daar uit hê, hulle slagspreuke uit laat mense sê, ja, dis ons. Dis waarvoor ons staan, dis wie ons is. Hulle kyk na, wat is die kultuur van daai, nou dieselfde met 'n gesin. Wanneer mense oor jou praat, of oor jy, oor, as jy weet wie is, met hulle weet, oor die dis wie die prinsloos is. Dis ons. So baie keer maak ons verskoning daarvoor, en sê wel, dis maar wie ons is. Dis maar wie ons is, ons het so groot geword en so gemaakt staan, maar God sê, ek het vir jou plan, ek het vir jou droom, ek jou met wysheid bedien, dat jy met trots kan sê, dit is ons. Dit is wie ek en jy is. Nou jou vraag is, hoe? Hoe weet ek, wat is Godse plan vir my? Hoe weet ek wie ek is en wat ek moet doen? En dan is het goed om na Jesus' lewe te kyk. Jesus het baie vraag gevra. Jesus het, wanneer mense vir hom een vraag vra, het hy hulle weer geantwoord met een vraag, want baie keer is het vraag wat my en jou bykie laat dink, want sien, hierdie goed dink ons nie oor aldag nie. Ons dink nie oor wat is die strategie van my gesin, wat is die visie en die missie van my gesin, en dit klink belaglik, en ek weet, dit klink so eriferie, en jy kan vandag hierna luister en dink, ah, mooi, of, ach nee, dit is belaglik, en afsit, of jy kan hierna luister, het toepas, en jy gaan die vrug sien, wat God vir my en jou beloof, wat hy sê, oor die, dien my, ken my, en begin een pad volg, wat ek vir jou gee. Nou van die vraag, wat ek en jy moet vraag is, en die eerste vraag, en dit is een baie besigheidsvraag, is, wat maak ons uniek? Nou, dis enige besigheid se visie statement ook, hoor. Wat maak ons uniek? Wat laat hierdie besigheid, maatskappy wat in die baie dieselfde industrie is, anders wees as hierdie industrie? Kerke, wat is hierdie een anders as daai een? So is dit met alles, maar jou gesin, wat maak julle uniek? Wat maak jou as individu uniek? So baie keer probeer ons net na ander mense kyk, en ons dink, ja, ons is min of meer dieselfde. Maar wanneer ek en jy weer besef, ons is uniek, dan verander goed. Dan begin dinge verander, en ek en jy moet, om jy en jou gesin moet om 'n tafel sit. En ons as gesin het dit al gedoen, maar ons moet dit weer doen, want sien, elke seisoen verander. Maar ons is uniek. 'N pastoor met 'n BCom-graad, het met 'n geoktroeerde rekenmeester getroud is, ons is uniek. Ons het 2 dogtertjies 17 maande uit mekaar uit, en dan 'n seentjie, dit maak ons uniek. Daar is soveel goed oor waar ons bly, waar ons werk, dit maak ons uniek. So het elkeen van julle 'n ander story oor wat jou uniek maak, waar jy groot geword het, wie jou ouers is, hoeveel broers en susters jy het, uit watter dorp jy uitkom, watter skool jy was, hoeveel skool jy was, daar is soveel goed wat my en jou uniek maak, en daarom laasweek het ek ook genoem, wysheid staan nie apart nie, jou verlede het 'n invloed op jou huidige omstandighede en besluit het 'n invloed op jou toekoms, daarom moet ons uitvind, wat maak ons uniek. En wanneer jy in jou gesin sit en hoor van my, laat iemand net praat, iemand moet neerskryf, sit en sê, wat maak ons uniek, wat maak ons anders? Want sien, wanneer ons dit besef, wanneer ons besef, wat maak ons anders, begin ons eindelijk besef, hoorie, maar God het 'n plan met ons. Want anders sou hy ons nie uniek gemaakt het nie, anders sou ons nie anders gemaakt het nie, anders het hy ons deur 'n worsmasjien gedruk en gesê, al die gesinne lyk dieselfde, almal het seentjies en almal het dogtertjies en almal is so lank getroud, God maak ons allemaal uniek, want hy het 'n unieke plan met elkeen van ons. En dis wat my opgewonde maak. Dis wat Jesus kort vir mense kom leer het, die heel tyd vir hulle gesê het, hoor, volg my, want in dit gaan jy agterkom wie jy is. Wanneer julle my ken, gaan julle die Vader ken. Jesus praat met die mense en hy sê, leer my ken, dan gaan julle sien wat God se plan vir elkeen van julle. Sien, ons wil so baie keer ons eie planne maak. Ons eie drome droom, maar as ons nie eers weet wie ons is nie, waar ons vandaan kom en wat nie, dan sukkel ons om daai uniekheid uit te leef. Baie keer wil ons boeke lees en ander mense nader, maar hoekom nie die Skepper, die een wie ons gemaak het, wat gesorg het dat ek en my vrou se paie kruis, wat gesorg het gesê, hoor, ek wil julle met soveel kinders hê, al hierdie goed waar ons nou is, dis sy planne. Maar as ons besef ons is uniek, dan gee dit jou voordeel, nie om teen ander gesinne te kompeteer nie, maar sien, die feit dat almal dieselfde ouderdom is, almal kinders het, dit maak het nie uniek nie. Maar wie ons is, en wat die gawes en talente wat God in ons uitgeplaas het, dit maak ons anders.
En dis iets wat jy in jou gesin, jou besigheid, wat maak jou anders as ander besighede? Hoe wil jy anders wees? Wat is die ding wat jou die voordeel gee? God gegee, klaar. Die platform en die plek waar jy is. Nou, die tweede vraag is hierdie is, wat is vir ons belangrijk? En dit vra eindelijk een vraag oor die waardes. Wat is vir die prins, dus as nou ons gesin is, belangrijk? Wat is vir julle gesin belangrijk? En jy kan nou jou eie van daar indruk, of jou eie naam en van, as jy nog nie gesin het nie, of jy sê, ek sal in die ouwe thuise boete, wat moet ek nou hiermee maak, of in die aftreeoord, daar is nog steeds uniekheid aan jou, en daar is nog steeds waardes, wat elkeen van ons heen. En wanneer jy gaan sit, en hierdie is die ding wat jy 3 of 4 goed moet noem, moet nie 30 noem nie, moet nie sê wat jy een dag graag wil nie, wat is nou, wat is ons waardes, nou, in jou besigheid, wat is jou besigheid se waardes? Baie keer het hulle voor op die muur, het klomp punte, of hulle sê dit in een boekie, ja, is waardes, die school waar jy bly het waardes, of school gaan. Ons het allemaal waardes, maar ons as gesinne, as ons weet wat ons waardes is, dan kan ons het begin leef. Dan kan ons begin sê, ons stem nie heeltemal mal saam met hierdie nie. Jy weet, ons gesin kan ons sê, die christenskap is vir ons belangrijk. Dit is een van ons waardes. Dan denk jy, ja, mooi antwoord, lekker, typisch pastoor, dit is een antwoord. Maar nee, dit was een beginsel en een waarde van ons nog lang voor ek voltijds in die bediening is, maar dit is iets wat ons nou vir ons kinders leer en sê, ongeacht, daar is een ander type druk op hulle, hoor jy, hulle is pastoorse kinders, maar ongeacht of ek voltijds in die bediening is of nie, dit is vir ons belangrijk, is om Jesus te volg. Dit is wat ons hulle probeer leer, en sê, ongeacht of papa by die werk, by die kerk werk, ons volg Jesus, vir wie hy is, vir wat hy vir ons gedoen het, nie omdat ek by die kerk werk nie. Daarom jou besigheid ook, wat jou waardes, doen jy dit om net daai te kry, wat is die waardes in julle gesin, wat is die goed wat julle wil hê? Is Jesus die middelpunt van julle leven? Dit is een ernstige ding vir ons. Dit is vir ons ernstig om te sê, het ons gebid vandag, het ons gelees, waar is ons, en so moet elke gesin ook dit doen. En ja, mens kry het nie 100% reg elke week nie, mens kry het nie 100% reg elke dag nie, maar as dit een waarde is, is dit iets waarop jy gaan teruggaan die heeltyd. Liefde is belangrijk vir ons as gesin ook, maar daar is ook ander type liefdes, liefdes vir die natuur. Ons, ek en Sonet, is lief vir die bosveld, ons is lief vir die see, ons is lief vir die natuur, maar dit het ook in ons kinders, buitelig sport, maar dit het ook in hulle deur geword, want sien, dis wie ek en sy is, dit het ons uniek gemaakt, maar dit het ook in hulle uitgekom. Dis hulle DNA, want het kom van ons af. God het ons so gemaakt, het ons by mekaar gevoeg, en toe het ons het vir hulle weer geleer, dit is een waarde wat ons sê, ons respecteer die natuur, ons respecteer mense, ons het liefde vir mekaar, daar is soveel goed, dis binnen ons DNA, maar jou gesin het miskien iets anders, wat sê, weet jy wat, dis wat ons gesin doen. Ons hou daarvan, dis een waarde vir ons, dis belangrijk vir ons, as het klomp goed. Maar die ouers leer dit vir die kinders. Kinders word nie net groot en sê, ons het hulle dit gesien by ouers, hulle het gesien by ouer mense, pa en ma het weer geleer by hulle pa en ma, en so kom het af in die generaties. Ouma en oupa het geleer, ons lees Bybel, allemaal saam, of ons bid saam voor ons eet, daar is waardes wat sê, dit is wie ons is. Dit is vir ons belangrijk, ons jok nie in die gesin nie. Ons praat mooi met mekaar, of ons vloek en skel nie, daar is sekere waardes, jy kan jou eie lysie maak, maar dit is goed om te sê, hier is die type goed, wat in ons huis moet gebeur. Baie het al mooi op mure, wat sê, in hierdie huis lach ons, en ons vergewe mekaar, en ons gee drukkies, maar gaan kyk na dit, en sê, wat is werkelijk, wie ons is? Maar hoor net Spreuke 6 vers 20, hy sê, my seun, nou jy kan die hele Spreuke gaan lees, hy begin baie wat hy sê, my seun, my dochter, hy spreek aan, en hy sê, luister hierna, hy sê, my seun, hou vas aan wat jou vader jou voorskryf, wat jou moeder jou leer, moet jy nie in die wind slaan nie, dit moet jou altyd bybly. Daarmee moet jy saamleef. Dit sal vir jou leiding gee in wat jy doen. Dit sal jou beskerm as jy slaap en jou lei sodra jy wakker word. Wat ek jou voorskryf is een lamp. My onderrig is een lig. Wie om laat regwys is op die pad na die lewe toe. Sien, laas week gesê, wysheid is die pad na jou toekomst toe. My en jou toekomst is lewe, ewige lewe. En as ek en jy, dit wat ons vader vir ons leer, dit wat ons moeder, die kerk vir ons leer, wanneer ons het ter harte neem, dit deel maak van ons leven, is ons op pad na die ewige leven toe. Dit is wat hierdie vers sê, dit is een belofte van God. En op aardse vlak, sê hy, kinders, luister na jou pa en ma. Soveel goed in my leven al besluit wat ek moes maak, het ek net vir 'n oomblik gedink, hoe sou my pa hierdie hanteer het? Wat sou my pa, nou kan hom dadelijk gaan gebel, maar op baie oomblik is dit net nie die situasie nie, so dan denk ek, hoe sou my pa hier gesê het? Wat sou my ma gesê het oor daai ding, of hoe ek nou opgetree het onder daai persoon? Sien, dis goed wat hulle geleer het by ons. Goed wat ek by hulle geleer het, en dit gee ons weer in ons kinders af, maar jy ook in jou gesin. Partykeer, doen ek goed wat ek glad nie oor trots is nie, en dan denk ek, maar my kinders sien dit.
hulle beleef dit. So daar is soveel goed waarin ons moet besluit oor hier, maar ek wil die goeie, dit wat van God afkom, wil ek vasthou, wil ek hou en deel van my maak. Besighede is die selle. Daar is bestuurders en CEO's en hulle leer mense en jy kom as eerste jaar daarin, maar jare daarna het jy beginsels geleer van hoe ons werk hard by die plek. Ons geniet dit, ons doen dit in excellence. Daar is sekere goed wat ons weer vir nuwe mense wat weer inkom nadat jy 'n paar jaar daar is, dis waardes wat aangeleer word. En ek dink is een ding wat in COVID tyd baie mense werk van die huis af, maar daai waardes word nie so oorgedra nie. Daai vaardighede word nie so oorgedra nie. Ons kry die besigheid gedoen en ons het die vergadering oor Zoom, maar daar is ander waardes wat geleer word in die dag tot dag goed. Wanneer jy amper nie dink mense kyk nie, kyk hulle. Maar wanneer hulle jou iets leer, hou vas daaraan. Dis wat spreek, dis wat God vir ons sê. Hy sê, want dis lig op jou pad. Dit gaan vir jou die lewe makliker maak en jy gaan beter besluite maak. 'N derde vraag, en hierdie een is nie so lekker nie, maar jy as gesin en as besigheid, besighede doen hierdie baie. Wat is ons sterkpunte en wat is ons swakpunte? Nou in besigheidswêreld is dit baie maklik. Hoorie, ons sterkpunte is hoorie, ons het 'n klomp begaafde mense, ons swakpunt ons het nie genoeg voertuie nie. Jy kan nou in jou besigheid kyk wat is dit? Hoorie, nie ons kan nie vlieg nie, ons kan nie uitvoer nie of ons kan nie invoer nie. Daar's sterkpunte en swakpunte, daar's omstandighede, maar so ook gesinne. En vir die goed moet jy nie skaam wees nie. Meneer Skambies is eintlik iets om oor te lag en sê, hoorie, wat is dit van ons gesin? Vra die kinders, wat dink julle is ons swakpunt? Nee, mama, ons is altyd laat. OK, dis 'n swakpunt, ons kan aan werk. Of nee, hoorie, ons kry vandag hooikoors, as ons net vir gras kyk en kry ons hooikoors, is iets wat, maar ons moet dit embrace en sê, hoorie, maar God het ons so gemaak, nie al die goed wat ons sleg doen het God ons gegee nie, maar daar is seker goed wat ons sê, dis wie ons is. Of jy is goed met sport of jy is nie, of jy is goed met kultuur of jy is nie, maar dit is ons goeie of swakpunte. En werk dit. Vat dit saam en sê, maar dis wat God ons gemaak het. Dis skokkend hoeveel van ons weet wat ons gawes is, wat ons sterkpunte is. Ons kan ons swakpunte so opnoem. Ons kan die hele tyd sê, oh ja, ons doen dit en ons doen dit en ons kan baie beter nog ander mense, die buurman, jy kan baie vertel wat daai gesin se swakpunte is. Maar wanneer ons hier by die kerk ook 'n kursus doen, ontdek jou plek, wat gaan oor gawes, is dit skokkend om agter te kom hoe min mense weet wat hulle gawes is. Wat hulle sterkpunt is. En dis juist daardie gawe, dis juist daardie sterkpunt wat jou uniek maak. Terug na vraag 1 toe. Hoorie, God het vir ons 'n man en 'n vrou en soveel kinders gegee en hier's die gawes in hierdie gesin. Dit maak ons uniek. Dis 'n verskriklike lekker oefening om te doen, om net bietjie te dink net aan jou eie gesin as jy op kantoor sit en begin dit neerskryf en sê, "Wow, Here, ek kan sien hoe het U haar gemaak, hoe het U hulle gemaak, hoe het U my gemaak." Kan jy sien wysheid begin met die dien van die Here wanneer ek en jy besef ons is uniek, dien ons God en ons loof hom en ons prys hom alvoor. Wanneer ek en jy besef hier is so sterkpunte wat in my ingestort het, dan loof en prys ek die Here, ek dank hom alvoor wanneer ek besef hier is my waardes. Hier is die goed waarvan ek nie wil afwyk nie, en besef jy dit kom uit die skrif uit. Hier is goed wat God my geleer het en jy kan hom loof en prys daarvoor. Spreuke 3 vers 5 tot 6. Want dis die slaggat waar ons kan val wanneer ons wel ons sterkpunte kry. Hy sê, vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Kan jy sien hoe hierdie net oor en oor terugkom? Salomo het besef julle, jy kan 'n klomp goed bereik, maar as jy nie die Here ken nie, gaan jy nie die regte pad loop nie. As jy nie weet wat God se plan vir jou is nie, gaan jy die hele tyd verkeerde besluite maak. Jy gaan die hele tyd in dieselfde gat val. Jy gaan dink jy's bo en dan sê jy weer onder. Ken die Here, maar moenie dink, hey, I've arrived nie. Oeh, daar is omdat jy so slim is, het dit gebeur. Of, hoor jy, nie is omdat my man so slim is. God gee vir ons die krag. En hy gee vir ons die insig. Daar is soveel verse, het Spreuke 4 ook wat iewers sê, wat net sê, hoor jy, die mens beplan sy pad, maar God bepaal hoe hy loop. En daarom, as jy God ken, gaan jy weet, hoor jy, my beplanning is nie in lyn met wat hy bepaal nie. So ek kan hierby stil. Dan nou 'n laaste vraag, waar ek met afsluit. Want, wat help dit, ek weet wat maak my uniek en wat is my waardes en wat is my swakpunte is, dit kom by een vraag is, wat is jou hoofdoel? Dis enige maatskappy se vraag ook, wat is jou hoofdoel? Hoekom is jy in die mark? O nee, ek wil vir mense soveel en soveel gee, nee, ek wil vir mense gesond maak, ek wil vir mense daai luxury gee. 'N besigheid het 'n doel, hoekom hulle bestaan. Ja, jy sal dink nie is om geld te maak, ja, dit is om geld te maak, en om winsgewend te wees en om handel te dryf, maar daar's 'n doel hoekom jy 'n sekere produk in die mark het. Want jy het 'n mark wat jy aanspreek, jy het 'n behoefte wat jy aanspreek. Ek en jy het ook 'n doel op aarde. En as ek en jy uitvind hoekom ons, wat maak ons uniek, wat is die waardes wat God in ons ingeprent het, en wat is sy waardes vir ons lewe, en ons weet wat is ons swakpunt en ons sterkpunt, en ons kan dit voor die Here lê en sê, Here, hierdie ding, maak dit reg in my lewe, dit wat swak is, en dit wat sterk is, bou u net verder op voort, dan begin ons by ons doel uitkom.
Dan begin ons bij ons groot doel kom, want sien, ons is nie net een gesin, omdat het vir ons moet lekker wees nie. Ons is nie net op die aarde, omdat het gaan oor my en wat ek bereik en waarmee ek eendag kan sterf, die het soveel geld in die bank of al die besittings nie. Ek en jy het een doel in Kolossense 3 vers 17, sê dit so mooi, sê, verder, doen alles, of het nou met woorde of daar is, in die naam van die Here Jesus, so is julle die heel tyd besig om deur hom dank aan God die Vader te bring. Ek en jy is gemaakt om God te dien en te eer. Dit is ons doel op aarde. God het ons gemaakt vir sy plezier en hy sê, ek gaan daar die man maak en ek gaan hierdie gawes vir hom gee, wanneer hy daar die gawes ten volle bereik en besit en het doen en het uitleef, gaan het my verheerlik. Mense gaan sê, hoorie, en hy gaan sê, ek dien almagtige God. Wanneer hy vrou, haar gawes, haar talente gebruik en sy leef het uit en sy is die liefdevolste ma en sy bou haar kinders op, dat hulle word wie God hulle gemaakt het om te wees, kry God die eer en ons verheerlik om. Daarom sê Kolossense, alles wat jy doen, woord of daad, by jou besigheid ook. Kan jy dink, jy begin jou besigheid volgens die Bybelse beginsels werk en bestuur? God gaan die eer kry. God gaan na jou kyk en dink, daar sê, dis my seun, dis my dogter, hulle doen soos wat ek, hulle gebruik die talent, die gawes, die verstandelike vermoë, en hulle doen die beste, en daarom seën ek hulle met finansies en het klomp goed. Ek seën hulle met blydskap, met werksbevrediging, dis Godse plan vir my en jou. In Spreuke 11 vers 30, en dis 'n vers waarmee ek wil afsluit, hy sê, wie die wil van die Here doen, is 'n bron van lewe. Die mens wat wysheid het, red lewens. Hoor vir my, jy en jou gesin kan lewens red. En ek bedoel nie as 'n beroep nie, ek bedoel nie as lewensredders by jy see nie. Wanneer jy man en vrou weet wie God jou gemaak het, as jy God ken en jy begin hierdie beginsels leef, red jou kinders se lewe, want hulle gaan met wysheid begin leef, en hulle gaan God dien. En dan word hulle gered in ewigheid. Wanneer jy jou besigheid begin leef en bestuur, en sê, Here, maar iets vir my plan, iets vir my droom, iets vir my toekomst gee, dan begin jy miskien collega's en mense wat vir jou werk, se lewens red, want hulle begin iets van goddelike beginsels besef, en dan gaan die dag kom wat hulle sê, ons besigheid, dis wie ons is, ons dien almagtige God. In die tyd soos hierdie, waar die ekonomie wipplan kry, waar al soveel onzekerheid is, nog altyd, was die antwoord, dien God. En as jy hom ken, gaan jy plan hê, gaan jy weet waarin om toe gaan, gaan jy weet wat is die doel en die richting waarin jy moet gaan, vir jou besigheid, vir jou gesin, vir jou eie lewe, en God sê, ek sal jou red, ek sal vir jou gee wat jy nodig het. So hierdie volgende lied, wat Anshin hulle doen, gaan net oor, dis die lewe wat ek beleef, dit is wie ons is, is 'n gesin, 'n familie, 'n besigheid, 'n individu, dis wat ek doen, ek leef vir 'n God. Ek leef vir die almagtige, enigste lewendige God en ek dien hom met my hele lewe. Of jy eet, slaap, drink, werk, wat jy ook al doen, doen dit tot eer en verheerliking van sy naam. Maar dit gaan begin wanneer jy weet, jy is uniek. Jy gaan weet waar jy die waar is wat in jou is, kom van God af en dat ek en jy hom kan dien met alles, die insig en wyse wat hy vir ons gee. Ek wil hom ken en hom nog beter leer ken en ek gaan nog beter besluit te maak. So in hierdie lied, is 'n lied wat net oorgee, wat sê, Here, ek en my gesin, ons wil u dien, dis wie ons is. Ons wil leef vir u. Kom ons luister hierna. Show me who you are and fill me with your heart and
Jesus, a name above every other name. Jesus, the only one that could ever save. Worthy of every breath we could ever breathe, we live for you. Bid saam. Heere, hierdie lied het ons vandaag gesing en is eindelijk net een uitroep om te sê, Heere, dis waar ons wil begin. Wysheid begin met dien van die Heere en wysheid is om te sê, ek en my gesin, dis wie ons is, ons plaas U eerste. Ons wil leef vir U. Ons wil ons levens aan U toewy. Dit wat ons besluit, wil ons vir U doen. Of het vakantie hou is, of het is om een nieuwe besigheid te begin, of het is om by familie te kuier, hoe ons daar optree met U verheerlik, hoe ons daar praat met U verheerlik, hoe ons met insig ander mense help met U verheerlik, wanneer mense vir ons komplimente gee, mag het U verheerlik. Omdat ons weet, ons is uniek, het elkeen van ons so speciaal gemaakt, het elkeen van ons het doel op aarde gegeen, daar waar ons nou is, in daardie besigheid, in daardie werkspositie, in daardie geen werk, jy het een plan met ons, net omdat die wereld vir ons lyk of het nie sin maak nie, beteken het nie, U is planloos nie. Maar vandag kom ons en ons belei hier en ons gee eindelijk ons leven weer en sê, Here, ek wil vir U leef. Mag my leven een loflied vir U wees. Mag my gesin se leven een loflied vir U wees. Mag U besluite wat ons as gesin neem, ons as besigheid, ons as mense, individue neem, mag dit U verheerlik. Here, maar ons gaan, al hoe ons gaan weet of het U verheerlik is wanneer ons U ken. Wanneer ons begin optree volgens U woord, optree volgens U wee. Mag ons hierdie oefeninge gaan doen, Here. Gaan sit en wanneer ons ons uniekheid ontdek, U loof en prys af, hoor. En denk, Heere, jy het my so wonderbaarlik geskep. Wanneer ons besef die waardes wat ons het of meer wil hê, kom uit U woord uit. Ons wil het skrif gebaseerd maak, nie net wat die wereld sê nie. En mag ons dan, wanneer ons hierdie waardes ook het, Heere, mag ons het leef in alles wat ons doen. Mag ons het toepas, of ons sport doen, of ons ontspan, of ons werk, of ons kuier. Mag ons werklik U verheerlik daardeur. Dankie dat U ons kom begelei. Dankie dat U sê, julle is vir my belangrik. Gesin is my belangrik, is nie goed dat die mens alleen is nie, daarom plaas jy ons in groepe van mense, en jy sê in die groep, kan jylle my dien en eer, sodat alles wat jylle doen, my naam verheerlik. Ek dank jy daarvoor, ek prys jy daarvoor, Heer, en mag jy die besluit wat ons maak, mag jy mans opstaan,
as priesters en profete en leiers van hulle huise, as konings, en sê maar, ons gaan die Here dien, ons gaan hom heel eerste plaas. Mag die vrouens daardie rol vertolk waarin u hulle geplaas het, om te sê, maar dis die moeder wat dien, wat disiplineer, wat het klomp goed doen en ondersteunend is tot die man. Here, mag die kinders hulle aan hulle ouers luister en vir die ouers luister en besef, maar God het hulle oor ons aangestel en mag hulle in respek u eer en dien. Dankie vir u liefde vir elkeen van ons, dankie dat u saam met ons deur hierdie pad gaan en sê ek sê hulle nooit alleen laat nie. Ek bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het, en miskien het hierdie vir jou soos 'n werkskonferensie gevoel, maar mag hierdie punte net vat en in jou lewe toepas en sien hoe dit God verheerlik en hoe jy ook 'n ander lewe, 'n ander uitkyk op jou lewe ook kan hê. Volgende week gaan ons aan met hierdie reeks, maar ek wil jou vra, in hierdie week gaan ons aan met spreke, ons gaan baie op besighede ook fokus in die week wat kom en gesinne, so kyk daarna, kyk uit vir dit en help ook so om dit te versprei, dat ander mense wysheid kan opdoen op 'n ander manier. Nie almal lees 'n Bybel elke dag nie, mag hulle op so'n manier ook dan Godse waarhede en wyshede ontdek. Dankie vir die gee van julle tiendes en offerande, dankie dat julle bly gee en sê, hoor, ek dien die Here deur te gee. Hierdie gaan nie oor 'n kerk nie, het gaan nie oor 'n mens nie, het gaan oor ek dien God en hy het met wysheid gee vir my hierdie. Dankie daarvoor en dankie dat julle altyd so getrou ons ondersteun. Kom ons ontvang die seën. Here, kom vandag en hy seën ons met wysheid. Hy sê, ek gee vir jou vandag die wysheid om te weet jy's uniek. Dat ek gawes in jou ingestort het en dat ek wil hê jy moet daarmee my verheerlik deur dit wat jy doen, wat natuurlik vir jou kom. Here, en mag ons wanneer ons hierdie dinge doen, die alledaagse dinge, of ons eet, slaap, werk toe gaan, wat ons ook al doen, mag ons u verheerlik en nie op ons eie insig te staat maak nie. Dankie dat u ons God is, dankie dat u ons seën hiermee en sê dit is vir elkeen beskikbaar. Ons moet dit net aanvaar. Ek prys u en ek dank u in Jesus se wonderlike naam. Amen. Lekker Sondag en ons kuier in hierdie week verder. Totsiens.